Goeiedag, ons is 'n gedeelte 44 of Parashah 44 Devarim wat beteken woorde. Ons het gesien Abba Vader het vir Moses aangestel. Abba Vader het vir Moses autoriteit gegee en dan is daar die leiers van verskillende groeperings wat gesag gekry het. Hulle taak was om die mense te organiseer en te help lei in die rigting wat Abba Vader lei deur die een wat sit op die stoel van Moses. En dit is 'n teokratiese regering waar Abba Vader die finale gesag het. Hoe groter die gemeente, hoe meer leiers sal nodig wees om mense te bedien. En dit is nie 'n hiërargie nie, dit is 'n span wat spesifieke operasionele rolle het vir elke leier. Maar die moeilikste posisie is die stoel van Moses of the seat of Moses. En is hier waar Moses self direk aan Abba Vader verantwoording doen. En die stoel van Moses het die uitvoerende autoriteit om die kinders van Israel volgens die woord, die Torah te lei, as ook in Torah te onderrig en om volgens Torah te oordeel met betrekking tot beslissings en om dan sodoende uitspraak te lewer. En die kennis en leiding is deur Abba Vader aan Moses gegee en hierdie gesagsposisie staan bekend as die stoel van Moses. Moses is dus die heenwysing of die afbeelding van wat leierskap behels en hoe dit moet funksioneer in die liggaam van Yeshua of in die gemeente. Let wel, Moses is ook 'n heenwysing na Yeshua, wat as koning en hoëpriester regeer. Hy is in beheer. En daarom sê Yeshua in Matteus 5 vers 17, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. So, Moses het wyse, ervare en verstandige manne uit die 12 stamme aangestel om hom by te staan in hierdie teokratiese regering. En net so ook het Yeshua 12 disippels met dieselfde doel aangestel. Dan elke opvolger van Moses, naamlik elke geestelike leier, sit ook op die stoel van Moses. En daarom het Yeshua gesê Matteus 23 vers 2, die skrifgeleerdes en die fariseërs sit op die stoel van Moses. So, ons het egter gesien, die probleem was egter dat die skrifgeleerdes en fariseërs afgewyk het van Abba Vader se woord, die Torah, deur vir kinders van Israel bygevoegde mensgemaakte wette te leer. En daarom sê Yeshua Matteus 5 vers 19 ook, elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. So wat was die hoofsaak van die een wat in die stoel van Moses sit? Wat was die hooftaak van die een wat in die stoel van Moses sit? Die hooftaak is om na die fisiese en geestelike behoeftes van die kudde van Abba Vader om te sien. En die belangrikste taak is om 'n leraar van die Torah te wees, naamlik om mense in die wet van Abba Vader te onderrig en hulle te leer hoe om dit in hulle alledaagse lewe toe te pas. En dit is die fondament waarop die gemeente gebou moet word. En 1 Korintiërs 3 vers 11 sê, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Yeshua HaMashiach. Geestelike leiers wat versuim om dit te doen, openbaar die gees van Korag, want hulle rebelleer teen Abba Vader se woord, teen Abba Vader se orde, teen Abba Vader se woord. So as gelowiges in Yeshua moet ons die woord, die Torah, as die gesag van Abba Vader erken. So wat was die hooftaak van die geestelike leiers? Hulle taak was om na die fisiese en geestelike behoeftes van die gemeente om te sien. En in Efesiërs 4 vers 8 staan, toe hy Yeshua opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en die gawes aan die mense gegee. En dan sê Efesiërs 4 vers 11, en hy het gegee sommiges as apostels, anders as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. So hoekom het Yeshua die gawes gegee? Efesiërs 4 vers 12 antwoord ons, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk. Hoekom die heiliges nodig om toegerus te wees vir hulle dienswerk? Efesiërs 4 vers 12 sê vir ons verder, tot opbouing van die liggaam van Yeshua Messie. So Paulus sê, Yeshua homself het die gawes gegee. Let wel, ons ken al die gawes van Ruach, die Heilige Gees, maar hierdie wat Paulus hier noem,
is nie die gawes van Ruach HaKodesh of die Heilige Gees nie, maar die gawes wat Yeshua vir ons gegee het. So hoe kan ek en jy vandag toegerus wees vir dienswerk tot opbouing van die liggaam van Yeshua? Abba Vader leer ons drie dinge in sy woord, of onder andere. Nommer 1, om beskikbaar te wees. Abba Vader het nie mense nodig met die vermoë nie. Nee, Abba Vader is op soek na kinders van hom, wat beskikbaar is omdat hulle lief is vir hom. Hoekom? Want sien, Abba Vader het al die vermoëns in die wêreld en uit die wêreld. En daarom hoef ek en jy nie na iemand anders te kyk en te sê, maar ek het nie hom of haar vermoëns nie. Dis oké. Okay. Jy hoef nie daardie vermoë te hê nie. Nee, Abba Vader vra ons beskikbaar of ek en jy sal beskikbaar wees. So hoor wat sê Paulus in 2 Timoteus 2 vers 2 vir Timoteus. Wat jy van my gehoor het onder baie getuies, vertrou dit toe aan getroue manne wat bekwaam sal wees om ook ander te leer. Hierdie getroue manne in die King James praat van faithful men. So wat Paulus vir Timoteus sê is, as jy kyk vir mense, gaan soek getroue manne wat bekwaam sal wees. Is dit nie hier waar ons dit andersom het nie? As ons kyk vir mense om in leiersposisies te sit in 'n gemeente, kyk ons na mense met die vermoëns in plaas daarvan om te kyk na beskikbare mense. Ons kyk vir mense met die vermoëns en dan hoop ons hulle sal getrou wees. Nee, Abba Vader sê, kry vir my 'n beskikbare getroue persoon en ek sal hom die vermoëns gee. Let wel, baie belangrik, 'n getroue, 'n beskikbare persoon is nie 'n persoon met wat nie foute het nie. Nee, ons almal wat beskikbaar is vir Abba Vader se dienswerk het foute. Maar Abba Vader sê in Spreuke 24 vers 16, die regverdige val 7 maal, maar staan weer op. So die woord sê nie, 'n regverdige man val nooit nie. 'N regverdige persoon wat nooit val nie, sal 'n perfekte mens wees. En daar was net een wat perfek was, en dit was Yeshua. Jy sien, 'n getroue, faithful persoon wat word beskryf, hierdie getroue, faithful persoon word beskryf as iemand wat as hy val, staan hy weer op. So hoekom moet ons beskikbaar wees om toegerus te wees? Hoor wat sê Efesiërs 4 vers 14, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word, deur elke wind van lering, deur die bedreery van die mense, deur sleeheid om listigheid tot dwaling te bring. Maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag in alles, sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. Met ander woorde baie eenvoudig, die rede hoekom ons nie opgegroei is in Yeshua nie, is omdat ons onsself nooit beskikbaar stel om toegerus te wees nie. En is hier waar baie mense dan verskonings maak en sê, ja, maar die ekonomie, of ek moet werk om brood op die tafel te sit, of ek is net te besig by die werk, hoor, om beskikbaar te wees, of weet jy, ek is geroep, maar ek gaan nie nou beskikbaar wees nie, want ek is meer geroep vir die stoel van Moses. Al is jy geroep vir die stoel van Moses, hoor wat vra die disippels vir Yeshua in Matteus 18 vers 1. Wees tog die grootste in die koninkryk van die hemele. Toe roep Yeshua 'n kindjie na hom en laat hom in hulle midde staan en Yeshua sê in Matteus 18 vers 3, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie verander en soos die kindertjies word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie. Elkeen dan wat homself verneder, soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemele. Die punt is, daar is so baie verskonings van, ek is net te besig om enige dienste op hierdie stadium te doen. En Abba Vader leer my, dis hoekom daar so baie van sy kinders, onvolwasse kinders bly. So hoe kan ek toegerus wees vir die dienswerk tot opbouing van die liggaam van Yeshua? Abba Vader leer ons drie dinge in sy woord onder andere. En nommer 1 was om beskikbaar te wees. Nommer 2 is om 'n diensknegt te wees. Paulus, wat oor die 70% van die Nuwe Testament geskryf het, was 'n diensknegt. Want hoor wat sê Romeine 1 vers 1. Paulus, 'n diensknegt van Jesus Christus. Ook sê Filippense 1 vers 1. Paulus en Timoteus, die diensknegte van Jesus Christus. Petrus het ook geleer om 'n instrument
in Abba Vader se koninkryk te wees, moet hy 'n diensknegg wees. Want 2 Petrus 1 vers 1 sê, Simeon Petrus, 'n diensknegg en apostel van Yeshua. Almal wat Abba Vader in sy woord, almal wat Abba Vader in sy woord gebruik het as 'n instrument in sy hande, of hy nou 'n apostel, 'n profeet, 'n evangelis, 'n herder of 'n leraar was, hulle was almal diensknegte. Almal, Paulus, Timoteus, Petrus, Jakobus, hulle skroom ook nie om te sê hulle eerste kwalifikasie om die woord van Abba Vader te skryf nie is, ek is 'n diensknegt vir die liggaam van Yeshua. So hoor gou vir my en jou om gebruik te word in die koninkryk van Abba Vader, begin by my en jou diensbaarheid. Ek meen, dit is nie wat Yeshua die disippels die hele tyd probeer leer het nie? In Markus 9 vers 33 staan, en hy, Yeshua, het in Kapernaum gekom, en toe hy in die huis was, vraag hy hulle, wat het julle op die pad met mekaar geredeneer? Maar hulle het net stil geblei, want hulle het op die pad met mekaar gepraat oor wie die grootste is. En vers 35 sê, en toe hy gaan sit het, roep hy die 12 en sê vir hulle, as iemand die eerste wil wees, moet hy die laaste van almal en almal se dienaars wees. Met ander woorde, by wie kan ons leer om 'n diensknegt te wees? By Yeshua, want hoor wat sê Yeshua Matteus 20 vers 28, soos die seun van die mens nie gekom het om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie. Met ander woorde, as jy kragtig wil gebruik word as instrument in Abba Vader se koninkryk, begin dit by my en jou diensbare harte. En is dit nie ook hoekom Abba Vader van Moses sê in Numeri 12 vers 3 in die King James, Now the man Moses was very humble, more than all men who were on the face of the earth. Let wel, Yeshua sê, as iemand die eerste wil wees, of groot wil wees in die koninkryk van Abba Vader, met ander woorde, daar is niks fout om groot te wil wees na Abba Vader se koninkryk nie. Maar as ons groot wil wees, dan moet ons dienaars wees. Dit begin alles by my en jou diensbare hart. En as jy eendag wil preek of in die stoel van Moses wil sit, dan begin het by diensbaarheid. So Paulus sê verder in Efesiërs 4 vers 16, uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saam verbind deur die ondersteuning wat elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. So hoor gou, hierdie is baie belangrik, die liggaam groei, want elke deel in die liggaam doen sy deel. So hier is 'n baie eenvoudige vraag wat ek en jy onsself moet afvra. Doen ons deel in die liggaam van Yeshua? Dit begin by elkeen van ons. As ek my gedeelte doen in die liggaam van Yeshua, gaan die liggaam van Yeshua groei. En hier praat ons nie van meer nommers in die liggaam nie, nee. Hier praat ons van die liggaam wat groei geestelik. So Abba Vader leer ons verder in Efesiërs 4 vers 16, in plaas daarvan dat elkeen sy eie ding doen, daar waar die hand van die liggaam werk op sy eie, word deel van die liggaam en bedien saam die liggaam van Yeshua. Dan in 1 Korintiërs 12 leer Paulus die lede in die liggaam wat jy nie kan sien nie. Hulle is die mees belangrikste in die liggaam van Yeshua. Ons is een liggaam en elkeen het 'n rol. En daarom is dit belangrik vir my en jou om diensknegte te wees en plek te soek waar ek en jy kan begin om diensbaar te wees in die koninkryk van Abba Vader. So hoe kan ek toegerus wees vir die dienswerk tot opbouing van die liggaam van Yeshua? Abba Vader leer ons 3 dinge in sy woord. En nommer 1 is om beskikbaar te wees. Nommer 2, om 'n diensknegt te wees. En dan nommer 3, om 'n dienaar te wees. Paulus sê in 2 Korintiërs 3 vers 5 tot 6, nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God, wat ons ook bekwaam gemaak het as dienaars van 'n nuwe testament, nie van die letter nie, maar van die gees, want die letter maak dood, maar die gees maak lewend. Met ander woorde, ons bekwaamheid is uit Abba Vader, wat ons ook bekwaam gemaak het as dienaars.
Ek dink iets wat ons verkeerd verstaan in die liggaam van Yeshua is die term voltydse bediening. Ek dink eerder aan voltydse bedienaars as beroepsbedienaars, want ons allemaal is voltydse bedienaars, is het nie? Ons moet reg wees om te bedien, waar ook al ons gaan, by die werk, by jou huis, waar ook al ek en jy gaan, moet ons gereed wees om te kan bedien, want ons is allemaal voltydse bedienaars in Yeshua. Yeshua het oorals gegaan en oorals bedien, en hoekom nie ons hoëpriester volg nie? Die manier hoe die liggaam van Yeshua die woord na die uithoeke van die wêreld toe gaan vat, is deur die heilige stoeteris om bediening te doen. So dink gou hieroor, hoe bereik Abba Vader mense wat verlore is? Die antwoord is deur my en jou wat beskikbaar is, wat 'n diensknegt is en wat 'n dienaar is. Vir my en jou om beskikbaar, 'n diensknegt en 'n diens en diensbaar te wees, moet ons echter ook agslaan op wat die Nuwe Testament of die Parashah gedeelte van die week van ons leer in 1 Timoteus 3 vers 1 tot 7 wat sê, dit is 'n betroubare woord as iemand na 'n opsiemers amp verlang, begeer hy 'n voortreffelike werk. 'N opsiener dan moet onberispelik wees, die man van een vrou. Hy moet nigter wees, hy moet ingetoe, fatsoenlik, gasvry, bekwaam om te onderrig. Geen drinker, geen vechter, geen vuil gewinsoeker nie, maar vriendelik, geen strydlustige, geen geldgierige nie, een wat sy eie huis goed regeer en sy kinders met alle waardigheid en onderdanigheid hou. Maar as iemand nie weet om sy eie huis te regeer nie, hoe sal hy vir die gemeente van God sorg dra? Hy moet nie 'n nuweling wees nie, sodat hy nie verwaand word en in dieselfde oordeel as die duiwel val nie. Maar hy moet ook goeie getuienis hê van die buitestanders, sodat hy nie 'n verachting en in die struik van die duiwel val nie. Mag Yeshua ons kom leer, mag hy in beheer wees van die liggaam van Yeshua en mag hy ons kom toerus en mag elke pinkie, elke duim, elke arm in die liggaam betrokke wees en mag hierdie woord van Abba die uithoeke van die aarde bereik met ons wat begin om diensbaar te wees en toegerus te word met hom wat ons toerus. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Ja Vader, die woord is soos heuning in my mond en ek loof en ek prys U. Ja Vader, U is die koning van my hart en ek loof en ek prys U. Vader, en dan hier is ek, stuur my, ek is bereid. Ek het soveel vuil en sondes en ek vra, vergewe my deur die bloed van die lam, vergewe my my sondes en rus my toe, stuur my. Ek is bereid omdat ek U so lief het. Yeshua, U het vir my gesterf, ek sal vir U leef. Ek wil U diensknegt wees. Was my van enige hoogmoed en leer my om so nederig en sagmoedig te wees soos Moses. Regverdig soos Noag. Ek wil diensbaar wees in die koninkryk. Kom leef U droom deur my. Meer en meer van U. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamaseach se naam die Seun van Jotai Wawai. Amen. Shalom.